Rabasibana. He loves us. Oh, how he loves us. Salabatian, the Rabasikotian, the Rabasus. Oh, how he loves us. Amen. Glooi dat hy jou vanavond lief het. Ek kan die sitplek neem, ek is so dankbaar en bly om vanavond in die Here, in die huis van die Here te kan wees. Dit is altyd so lekker om sy naam groot te maak en sy lof te besing, want hy is waardig om geprys te word. Sy naam is bo elke ander naam. Amen. As jy jou Bybel saamgebring het, blaai gerus saam met my na Markus die 5de hoofstuk toe. Ons gaan daar lees van vers 2 tot en met vers 5. Of met vers 4, ek is nie seker nie, ek sal nou kyk, Markus die 5de hoofstuk vanaf vers 2 af. Hy sê, en toe hy uit die skuit gaan, kom daar dadelijk uit die graf te hom tegemoet, een man met een onreine gees, want sy verblyf in die graf te gehad het, en niemand kon selfs met kettings hom bind nie. Want hy was dikwels met voetboeie en kettings gebind, en die kettings is deur hom uit mekaar geruk en die voetboeie stikkend gebreek, en niemand was in staat om hom te tem nie. En altyd, nag en dag, het hy aangehou om te skree op die berge en die grafte en homself met klippe stikkend geslaan. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n wonderlike voorreg om vanaand in die huis van die Here te kan wees. Dankie dat ons vanaand kan verklaar, Here, het gaan nie oor ons nie, maar dit gaan oor U. Gaan oor die grootheid, die genade, die krag en die sterkte. En ek wil vanaand bid, o Gees van God, wat alle verstand te boven gaan, dat U vanaand ons harte sal deurspoel, dat U ons vanaand sal vat en sal toemaak met die kosbare bloed, liefde en die genade. Dankie dat ons vanaand weet, Here, U is in hierdie plek, en omdat U is, het ons geen vrees nie. Ek bestraf elke werk van die vijand, ek breek elke macht, elke kracht, elke ding wat nie van God af is nie, weerstaan ek in hierdie oomblik in die naam van Jesus. En Here, ons kom vanavond om in totaliteit vry te kom deur die bloed van die lam. Ons weet U is hier om met elke een van ons te ontmoet, en daarom wil ek U loof en die prys en die verheerlik, want daar is niemand soos koning Jesus nie. Aan U kom toe al die lof en al die eer en al die aanbidding van my hart. En die volk van die Here sê, Amen. Ek wil vanavond so 'n bietjie met jou praat oor gebreekte kettings maak jou nie vry nie. Klink nogal snaaks as ek hier die tema sê, maar ek het vanmiddag terwyl ek gerei het, het ek vinnig daaraan gedink en hier die gedagte in my kop vasgesteek. Gebreekte kettings maak my nie vry nie. Ek sien hier 'n man wat die woord van die Here sê, wat besete was en wat 'n onreine geeste in hom gehad het, en hierdie man het tussen die grafte gewoon, hierdie man het 'n bestaan gehad waar hy homself gepynig het en homself seer gemaak het. Hierdie man se bestaan was self-mutilation, hoe hy homself seer gemaak het net om van die pyn wat innerlik is ontslae te raak. Hierdie man was vasgemaak partykeer met kettings, en die woord van die Here sê, niemand kon hom tem nie. Selfs die kettings wat hulle aan hom gevat het, die voetboeie en die handboeie, het hy baie maal afgebreek, en hy het losgeruk, en hy het van het ontslaag geraak, maar nooit was hy vry nie. En terwyl ek vanmiddag voor die Here lê, toe begin die Here met my te praat oor hierdie gedagte dat 'n gebreekte ketting maak jou nie vry nie.
Ek sien dit het my geweldig begin pla, want ek het al baie maal gedink, as 'n ou dan 'n slaaf was, en hulle breek jou ketting, en jy kom weg, en jy vlug weg, beteken dit nie noodwendig dat jy vry is nie. Daar's altyd 'n mate van om te kyk, om seker te maak, dat niemand agter jou is nie. Daar's altyd iets wat agter jou aansleep, iets wat jou partykeer vat en vashak aan sekere plekke, en die tye wat ons die minste nodig het, dan lawaai hier die ketting. Dit beteken dat ek loop baie keer rond, ek loop baie keer met hier die gevoel van ek is dalk vry, maar ek is nie totaal en al vry nie. Daar's nog steeds sekere dinge wat my vashou en wat my vasbind. Daar's nog steeds sekere dinge wat maak vanaand dat ek nie kan doen wat ek wil doen nie. En die woord van die Here sê dat hier die man het na Jesus toe gehardloop gekom en voor hom gaan neerval en gesê, ek wil vry wees, en ek wil vanavond, hy moet het verstaan, jy kan vanavond rondloop, tussen mense beweeg, jy kan vanavond sekere dinge doen, maar jy is dalk so gebonde, dat het voel, jy is in ketangs vas. Pastor, jy verstaan nie, in wat omstandighede ek myself bevind nie, jy verstaan nie, hoeveel maal het ek al gevoel, dat ek net, as ek net kan ontsla raak, van dit wat my vashou, en dit wat my terughou nie, as ek net kan ontsla raak, van dit wat my vat, en my moontlik, my lewe van my eis. Ons op 'n stadium, een melkwinkel gehad, en baie maal het my ma hier die woorde geuiter, dan sê sy, o, hier is maar net 'n tronk sonder tralies. Want jy kan nêrens heen gaan nie, want jy moet altyd daar wees. Daar moet altyd iemand wees wat kyk wat aangaan. Daar moet altyd iemand wees want is 'n vars produk en ons moet seker maak dat alles reg is en alles reg loop. En ek wil vanaand vir jou sê, daar's baie mense wat in hulle geestelike lewens vanaand rondloop met gebreekte ketangs, maar nog steeds nie waarlik vry is nie. Daar's mense wat vanaand sê, ek dien die Here, sy hande in die lug steek, maar die ketangs hang nog steeds van sy arms af. Ek wil hê jy moet vanaand verstaan, dat daar is niks vanaand wat jou kan vry kry, behalwe Jesus Christus nie. Daar is vanaand niks anders wat jou ketangs kan wegvat en afhaal en daar die las van jou afvat nie, want hoeveel maal in ons levens loop ons ryd, maar ons bly achter toe kyk, om seker te maak, niemand volg ons nie, om seker te maak, dat die mense van wie ek probeer wegkry, nie dalk achter my aan is nie. Wil jy moet vanavond verstaan, en miskien verstaan jy dit nie, maar hier die gedeelte het my hart regtig aangeraak, want ek het begin besef dat daar's baie van ons wat met ons sigbare kettings vasgemaak is. Ons kan nie eers rarig beweeg nie, ons kan nie loop nie, ons kan nie gaan waar ons wil en doen wat ons wil nie, want daar is sekere goed wat ons vashou vanaand. Ek wil vanaand vir jou sê, ek weet nie vanaand van jou nie, maar ek is vanaand hier om van ketangs ontslae te raak. Ek is vanaand hier om boeie af te haal. Ek is vanaand hier om in totaliteit vry te kom, want ek weet vanaand een ding verseker, my God is 'n waarmaker van sy woord. Johannes 8 sê hier die woorde, hy sê, en as die Seun jou vry gemaak het, is jy waarlik vry vanaand. Kan ek het maar vanaand vir jou sê, kyk gauw vir jou langs jou en vraag vir hom, is jy vanaand waarlik vry? Vraag vanaand vir daar die man of daar die vrou, is jy vanaand vry gekoop deur die bloed van Jesus Christus? Is daar nog dinge wat jou vanaand keer om jou volle potentiaal in God te bereik? Is daar vanaand nog dinge wat vanaand die oorsaak is dat jy nie kan doen wat God wil hê jy moet doen nie. As ek Johannes 8 gaan reg lees, dan kom hulle by Jesus en hulle sê vir hom, Here, maar ons was nog nooit slawe nie, ons was nog nooit 'n slaaf. In ons leeftyd was ons nog nie slawe nie. Ons weet dat die Israeliete was slawe van Egipteland, maar hulle daarvan al weggetraak. En van daar af was ons nog nooit 'n slaaf nie. En Jesus maak die stelling en hy sê,
Als jy sonde het, is jy 'n slaaf van sonde. En hier het my hart regtig geruk vanmiddag, want ek het al hoeveel maal hier die woorde gehoor, as die seun jou vrygemaak het, is jy waarlik vry. En baie keer is hier die skrif uit konteks uit gebruik, en baie keer is hier die skrif gevat en gedraai, dat hy by ons moet aanpas. Maar ek wil vanavond vir jou sê, as die seun jou vanavond vrygemaak het van sonde, as die seun jou vanavond vrygemaak het van 'n wêreld, as die seun jou vanavond vrygemaak het van die dinge van hierdie wêreld, kan jy vanavond verklaar, ek is waarlik vry deur die bloed van Jesus Christus. Daar's niks wat my kan keer of verhoed of vanaand kan maak dat ek nie my volle potensiaal in God kan bereik nie. Ek het vanmiddag terwyl ek voor die Here lê, het ek regtig net, ek het net stil geraak, en op 'n stadium toe kom maar so lekker aardbewing deur die huis gehardloop. Ek weet nie wie van julle dit gevoel vanmiddag nie. Daar was so twee aardbewings wat deur die huis gehardloop het. En terwyl ek so die een ervaar, toe kom Morris dadelik ingehardloop en hy sê, "Met jy het gevoel?" Ek sê, "Ja, ek het, net 'n aardbewing, raak rustig." Want dit is iets wat nie natuurlik voorkom by ons nie. Dadelik was daar die vrees en daar die angs, want iets het gebeur wat nog nooit regtig met ons gebeur het nie. En dadelik toe ek toe Mornay uit die kamer uitstap, dink ek so op myself, ek wonder hoeveel van ons word vasgemaak aan kettings in omstandighede, en dan wanneer die trillings daar is, dan weet ons nie wat om te doen nie. Ek kyk na Paulus en Silas wat binne in 'n tronk sit, en hulle was uitmekaar uitgeslaan, sê die woord van die Here, met 'n kats, en die oomblik toe hulle begin om God se naam groot te maak, toe val nie net hulle kettings af nie, maar almal wat saam met hulle in die vertrek is, se kettings het afgeval. Kan ek dit maar vanaand vir jou sê, daar's vanaand vir my geen groter en lekkerder rede as om vanaand te hoor hoe die musiekspan sing, en om te weet dat lofprysing is reeds dit wat vanaand kettings kan laat afval in jou lewe. Nie vanaand breek nie, nie vanaand net wegvat nie, nie vanaand net dinge begin om jou om saam te sleep of uit jou omstandighede te kom nie. Dis daar om jou vanaand totaal en al vry te maak in die naam van Christus Jesus. Jy sien, my hart het regtig excited geraak toe ek vanmiddag hier die woord by God kry, want ek het geweet dat gebreekte kettings beteken nie vryheid nie. Jy sien, jy kan vanaand hier sit en jy kan deur kettings vasgehou word wat ander mense nie eers raak sien nie. Jy kan vanaand in omstandighede wees wat ander mense nie eers van weet nie. Jy kan vanaand op plekke in jou lewe wees waar jy voel dat as ek net hier kan wegkom en net hier kan losbreek, ek wil vanaand vir jou sê, dit baat niks jou ketting breek as jy nie werklik vry is nie. Ek glo nie vanaand in gedeeltelike vryheid nie. Wil jy my dit vanaand hoor? Ek glo nie vanaand in gedeeltelike redding nie. Jy is of 'n kind van God of jy is nie. Jy is of totaal en al vrygemaak deur Christus Jesus, of jy is nie. In die oomblik toe ek na hierdie gedeelte gaan kyk, en hierdie in my hart begin wakker word, toe vra ek myself die vraag af. Ek wonder hoeveel mense loop nog rond met kettings. Hierdie man beweeg tussen die grafte, hy beweeg op plekke waar ander mense nie eers wil loop nie, hy beweeg op plekke, hy bly daar, hy word vasgemaak daar, hy breek die kettings daar, hy is nog steeds daar. Maar hy is nog steeds nie vry nie.
Probeer het verstaan vanavond van baie van ons. Stel baie keer gebid, Heere, breek hier die banden en die krachten en breek hier die ketangs. Dat is great. Maar het maakt niet dat die ketangs afval nie. Sien ons met baie keer gaan en een beetje begin om die ketangs af te skud. Ons moet baie keer begin vertrouw op God, dat hij werkelijk my vry maak in totaliteit. Kan ik het maar vanavond vir jou sê, een vry man is nie een vluchteling nie. Een ou wat sy ketangs gebreek het, sal altijd op die vlug wees. Wil jy maar het hoor vanavond? Een mens wat sy ketangs gebreek word en jy ontsnap, sal vir altyd 'n vlugteling wees. Maar as God vanaand jou boeie van jou laat afval, as God jou vanaand in totaliteit vry maak, wat gebeur? Paulus en Silas sit in die tronk en nie net hulle boeie nie, maar almal wat saam met hulle is, sy boeie val af. Ek wil hê dit gou verstaan vanaand, want die oomblik toe boeie begin afval, die oomblik toe hier die boeie van hulle hande afval, het nie een van hulle gevlug nie. Hoekom nie? Want de vry man is nie 'n vlugteling nie. Ek wil hê met gou iets hoor vanaand en ek wil begin klaarmaak. Vir jou sê hierdie ding het my hart regtig vanmiddag aangeraak vir die rede, ek het begin besef, dat baie van ons is geestelik nog nie vry nie. Ons loop nog met ketangs rond, wat ons saamsleep van ons ou lewe af, en ons is baie keer in die kerk, en ons steek ons hande op, en ons doen nog sekere goed, om te bewys dat ons vry is. Ons hart is nog nie vry nie. Of ons verstand is nog nie vry nie. Of ons lewe is nog nie vry nie. Ek wil hier met vanavond iets verstaan. Een vry mens kyk nie terug nie. Pastoor, waarvan praat jy? Ek wil vanavond vir jou sê, as Jesus jou waarlik vry gemaak het, staan nie meer ketangs wat hang, wat jou vashou nie. En ek betwyfel nie, dat Christus jou nie kan vry maak nie, hy kan jou vry maak. Die vraag is vanavond, hoe lang wil jy met jou ketangs rondloop? Jy sien, baie gebruik hulle ketangs om jy te breek. Jy sien, ek was vastgemaak, maar dit is gebreek. Ek wil vanavond vir jou sê, ek het nie vanavond ketangs nodig om te vertel waar ek was nie. Ek het vanavond God nodig, wat weet waar ek was, wat weet hoe ek vastgemaak was, wat weet hoe ek in hierdie omstandighede gesit het, en nie geweet het hoe ek gaan uitkom nie. But God stepped in, and my chains fell off. Ek wil jy met dit vanavond hoor. Jou ketangs kan afval. Pastoor, ek loop al so lang met hierdie ketangs rond, ek is al gewoond, ek oefen al met hulle. Ek wil vanavond vir jou sê, God sê, as die Seun jou vry gemaak het, sal julle waarlik vry wees. Jy sien, ek het nie nodig om te vrees as ek vry is nie. Ek
het nie nodig om weg te hardloop, ek het nie nodig om weg te kruip nie, ek weet wie ek vanavond in Christus Jesus is. Ek is een vrygekoopte, bloedgewaste, wedergebore, geesvervulde kind van een levendige God. Ek weet nie hoekom die Heere vanavond hier die woord so hard in my hart inplant nie, maar ek het nou toe ek achter staan en ek maak my oë so toe. Sien ek hoe loop iemand met die voetboei, met die ketting wat achter hom aansleep. En die merk van die ketting wat in die sand sleep, wys precies waarheen die persoon loop. En dadelijk toe vraag ek die Heere, wat beteken dit? Wat beteken dit vanavond? En die Heere sê, as jy gebonde is, sal jy nooit kan wegkruip vir die teestanders nie. Maar as jy totaal en al vry is, is daar niks en niemand wat sal kan standhou voor God vanavond. Voor jou vanavond nie. Elke hoof gebuig, elke hoof gesluit, wil jy niemand met rondkyk vanavond nie. Vanavond wil ek vra net dat waar jy sit, wil ek jy moet iets doen vanavond, as jy vanavond sê, Here, ek is vanavond vastgevang deur 'n ketting wat ander neers van weet nie. Heere, ek loop en ek sleep hier die ketting so makkelijk saam met my rond en Heere, ek het moeg geword. Ek wil die vraag dat hier die ketting sal afval in die naam van Christus Jesus. As jy vanavond hier sit en jy sê, Heere, ek wil vanavond dat my ketings ook afval, dit wat my vasthou, en dit wat my vanavond die oorsaak is, dat ek nie totaal en al vry is nie, wil ek vanavond by jou voete kom neersit, wil ek jy met jou hand opsteek na God toe. Dank jy vir die hande wat reg oor die gehoor opgaan, en ek wil jou vraag vanavond, sal jy saam met my opstaan as jy jou hand opgesteek het, maar ek wil jy moet vanavond iets doen vir my, in plaas van om vanavond net daar te staan, wil ek hê, jy met jou hande in die lucht steek, asseblief. En ek wil jy met vanavond hier die hande opsteek en sê, Here, ek het vanavond ketangs, wat met afval. Here, lang genoeg, het die vijand my vastgehou. Lang genoeg is die boeie om my arms en my voete geplaas. Lang genoeg het ek probeer om dit te breek en myself vry te kry. Lang genoeg het ek gesoeg en gesweet en gesukkel om vry te kom. Here, ek roep Jesus oor my omstandighede. Ek roep Jesus oor hierdie ketangs. Ek roep Jesus vanavond oor my. In die naam van Christus Jesus. Die naam bo elke ander naam vanavond. Heere, ek wil vanavond bid dat ketting sal afval. Here, dat harte sal oop word. Here, ek wil vanavond bid, dat mense sal vrykom, in totaliteit in die naam van Christus Jesus. Die naam bo elke ander naam.
En Here, ek smag vanaand na volmaakte vryheid in Christus Jesus. En ek dank U vir wat U doen in Jesus wonderlike naam. Amen. U kan die sitplekke neem terwyl die musikante na vore kom en ek laaste gedagte wat julle wil deel vanaand. Dis nie maklik om vry te loop met ketangs nie. It's not easy to drag your past with you. Dis nie maklik om jou verlede of die dinge van jou verlede saam te sleep. En daarom het die Here gesê, ek sal jou vry maak. En as die Seun jou vry gemaak het, sal julle waarlik vry wees. Ek het vanaand niks anders nodig as ware vryheid in Christus Jesus nie. Kan ek maar vir jou vanaand iets sê? Ek het vanaand hier ingestap en my gemoed was swaar en dinge het vir my net gevoel, dit raak te veel. Maar ek moes kom om ketangs net weer af te gooi. Net weer te sê, ek dien nie 'n God van slawe nie. Ek dien 'n God van vrye mense. In die naam van Christus Jesus. Dankie vir hulle. Die broers wat gaan help met die offerandes kan na vore kom en dan kan ons opstaan vir 'n laaste gedag, vir 'n laaste lofsang.